Liewe vriende, broers en susters in die Here Jesus, baie dankie dat jy ingeskakel het op Maranatha. Ek praat met u hier vanuit Koppies Weltevrede, hier binnen die NG Kerk gebou, en is vir ons heerlik om die woord van die Here met u te deel. Ons wil so graag die woord so bring, dat dit die woord is wat met u praat, en die woord vir u uitle. Dit is vir ons so belangrijk dat ons die woord van die Here leer ken, want dit bring mense na die Here Jesus, en dit maak ook dat mense werklik geestelik groei, en dat hulle in Christus groei. So baie welkom, en baie dankie vir julle wat gereeld vir ons laat weet, julle luister ook gereeld al na die boodskappe. Dit is vir ons baie bemoedigend, en daar is ook van u wat vir ons al finansieel ondersteun, baie dankie dat u ook dit doen, want ons vertrou die Here ook, dat ons kan voortgaan met hierdie programma. Mag die Here ook deur hierdie woord, wat nou vir u gebring word, diep in die hart werk, 'n permanente werk doen, en vir u tot geestelike rykdom in die Here Jesus bring. 'N boodskap wat eintlik opvolg by die boodskap wat ek vanaand met u gaan deel. Ek preek nie altyd regtig presies dieselfde preke oor nie, maar mense teologie en die dinge wat naby in jou hart is lê maar daar sodat die boodskappe oorvleel baie keer. Maar ek wil dit ook vir u noem dat ding wat baie na my hart lê is dit waaroor ek vanaand met u praat. Maar ek gaan amper net die eerste tree vanaand oor praat, oor die volheid in Christus, of ons het alleen in Christus, kan ons volle versadiging vind. Maar ek het ook, daar is ook een boodskap in Kolossense 2 daar oor, wat ek vanavond net gaan aanraak, wat jy ook kan bestel, dat een bykie verder gaan, en een bykie dieper gaan, oor vanavond sy onderwerp. Maar dit leid baie nabij aan my hart. Ek wil vanavond dan met jy praat, oor die volheid wat daar in Jesus alleen is. Kom ons bid saam. Efesiërs hoofstuk 1 gaan ons uit lees en kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie vir u woord. Dankie dat ons hierdie week kon saam wees en dankie vir die Heilige Gees wat vir ons lei en veral vir ons dieper wil inlei in die waarhede oor Christus. Sodat ons geestelike oog al meer oop gaan om te verstaan wie Christus is en wat hy vir ons aan die kruis gedoen het. En daarom bid ons, Here, dat die Heilige Gees dan ook hierdie woord vanaand sal gebruik om nog 'n bietjie verder in ons harte en in ons denke hierdie gordyn weg te skuif en ook te besef eintlik vanaand dat al ons geestelike seën, al ons geestelike groei, is in Christus Jesus die Here self. En ons gebed is dat die Heilige Gees dit aan ons sal openbaar. Amen. Weet jy, ek wil toch nou vanavond vir u vra. Jy weet, hoe meer jy, denk ek, dieper oor Christus praat, hoe meer het een mens regtig die Heilige Gees se leiding nodig om hierdie waarhede aan jou te openbaar. As jy net nie die Heilige Gees verstaan nie, dan is so'n boodskap eintlik vir jou. Ek wil sê, die vlees kan so'n boodskap glad nie verstaan nie. En daarom wil ek vir jy vraag, kom ons draai so 2-2 na mekaar. En dan bid ons, vraag jy saam met my vanaand, dat die Heilige Gees hierdie woord toch aan ons harte, nie net vanaand nie, maar meer en meer sal openbaar. Kom ons draai so na mekaar toe. Ek weet die gewoord is om so te bid nie, jy bid net so hard dat jou maat jou kan hoor, en stem saam met hom en gee weer kans vir hom om te bid. Kom ons bid dan saam, spesifiek daarvoor. Vir vanavond, en dan ook vir vorentoe in die gemeente, want dis die kern waaroor alle geestelike groei gaan, om Christus meer te leer ken, nee. Kom ons bid daarvoor. Geef so paar oomblikke van gebed. Goed, kom ons blaai dan na Efesiërs hoofstuk 1. Die thema van ons boodskap is dan volle versadiging is in Jesus alleen, die volheid van die geestelike lewe, geestelike dinge is in Jesus alleen. Efesiërs hoofstuk 1 vanaf vers 3. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus, in die hemele in Christus. Soos hy ons in hom uitverkies het,
voor die grondlegging van die wereld om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus na die welbehaag van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde, in hom, in Jesus. Jy sien die uitdrukkings van in hom. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het na sy welbehaag, wat hy in homself voorgeneem het om die volheid van die tye te reël met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as op die aarde is onder een hoof Christus te verenig. In hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid, ons wat reeds tevore op Christus gehoop het. In wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, in wie julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. Nou, hoor nou waarvoor bid hy. Daarom, vandat ek gehoor het van die geloof in die Here Jesus wat onder julle is en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank as ek aan julle in my gebede dink nie, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee. Ons lees het stadig, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis, al die woord is baie belangrik, van hom, van Jesus, mag gee. Verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. Kom ons lees dit weer stadig. Verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet, kennis hê, wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan die regterhand in die hemel. Goed, ons is geseën met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus. Ons is as kinders van God geseën met al die geestelike seëninge in die hemel in Christus. Dit beteken ons baie duidelik dat alles wat God vir ons geestelik wil leer of wil gee is in Christus, is in die persoon Christus. En dit is so ontzaglik belangrik dat ons dit vir mekaar sê. En daarom sê die wonderlike gedeelte ook dat God dit al van voor die grondlegging van die wereld af so beplan het, so bestem het vir ons. Soos hy ons in hom, in Jesus, uitverkies het voor die grondlegging van die wereld.
Om heilig en sonder gebrek voor om in liefde te wees. Wanneer ons Jesus aangeneem het, of wanneer ons tot ware geloof in Jesus kom, dan verklaar God ons regverdig, dan reken hy Christusse gerechtigheid vir ons toe, en ons is onbevlek voor hom. Hy sê, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wereld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Ons word dus bedek met die gerechtigheid van Jesus. Deurdat hy ons voorbeskik het, om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus na die welba van sy wil. God het dit so vooruit beskik, dit is een groot onderwerp op sy eie, dat hy ons vir homself as sy kinders aangeneem het. Tot lof van die heerlijkheid van sy genade, dit alles is sy genade. Aan mekaar word hier gesê wat God gedoen het, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde, en dit is nou in die Here Jesus, het hy ons begenadig. So, die Here Jesus Christus het na hierdie wereld gekom, sy lewe vir ons gegee, opgevaar na die hemel. En die oomblik wat ons tot geloof kom, het ek alreeds vir u gesê, kom ons in Christus Jesus, en al hierdie dinge wat God vir ons beplan het, kry ons wanneer ons in Christus Jesus is. Dit word ons erfreg, dit word ons deel, al die geestelike seëninge wat daar in die hemel is, word ons deel in Christus Jesus. Vanaf die oomblik, wanneer hy ons aangeneem het as sy kinders. En is alles genade, wat gratis guns is, en die praktiese uitvoering daarvan is vers 7, in hom, weer, in hom, sien nie aan mekaar, in hom, in hom, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade, na die rykdom van sy genade. God is ryk in genade, en hy vergewe ons ons sondes, en deur die vergifnis van ons sondes, kry ons deel aan die ewige lewe, die ewige heerlikheid wat vir ons wag, maar word ons ook nou al geseën met al die geestelike seëninge wat God vir ons wil gee, in Christus. Ons moet verstaan dis in Christus, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand. Gaan daarna toe terugkom by die gebed. Hy gee dit vir ons oorvloedig. Ek het vir u gesê in die vorige boodskap dat die Here nooit vir ons beloof dat hy ons noodwendig finansieel ryk sal maak nie, maar dat hy vir ons sal sorg. Maar wat hy wel beloof is dat hy vir ons geestelike oorvloed wil gee in Christus. En dis vir almal. Dit is nie net vir spesiale Christene of vir predikante nie, dat hy in oorvloed, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand. Vers 9, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welba, soos hy dit wil doen, hy dit self besluit, niemand het om dit voorgeskryf nie, hy is soeverein, ook in sy handelinge, nie net in die skepping nie, maar ook in sy handelinge, wanneer hy die verlossing bewerk het en beplan het, wat hy in homself voorgeneem het. Niemand het God daarby beïnvloed nie, kom alles van God af, om die volheid van die tye te reël met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as op die aarde is onder een hoof Christus te verenig. Dit gaan dus oor die hoofskap, die koningskap, die heerskappy van Christus. God, sy hele beplanning gaan daaroor dat hy vir sy seun 'n koningskap voorberei en 'n koninkryk voorberei. En dat hy wil hê dat ons onderwerp aan hierdie koningsheerskappy van Christus. Vers 11, in hom in wie ons ook een erfdeel ontvang het, ons het het ontvang hoor, een erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil. Hier staan dit. Dit is
Baie mense wat veg teen die uitverkiesing. En ons verstaan nie die uitverkiesing heeltemal nie, want dit het met God se raad te doen. Maar nadat ons gered is en ons kyk terug, dan kan ons verstaan dat ook ons redding was 'n uitvoering van God se raad, God se plan met ons. Sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid, ons wat reeds tevore op Christus gehoop het. En dan gaan hy aan met vers 13 en 14, waaroor ek al reeds met u gepraat het, dat hy ons, toe hy ons aangeneem het as sy kinders, beseel het deur die Heilige Gees as die onderpand, as die vaste bewys dat ons die volle heerlikheid nog deelagtig sal word. Jy sien, ons redding is so vast en dis so seker. Dis nie alleen gevestig in die feit dat ons vir God gekies het nie. Natuurlik moet ons ook vir hom kies, maar dat hy al voor die grondlegging van die wêreld dit alles beplan het in Christus vir u en vir my. Is dit nie wonderlik nie? En hy gee ons die Heilige Gees as die bevestiging daarvan. En dan, sê Paulus, nou bid ek dat God hierdie waarhede aan julle sal openbaar. Anders is het moontlik, met ander woorde, dat jy wel die Here Jesus aangeneem het, dat jy in hom glo, dat jy die evangelie aangeneem het, en jy weet jy is 'n kind van God, maar jy bly maar geestelik baie arm, want jy verstaan hierdie dinge nie. En is baie belangrik dat Paulus vir ons sê, daarvoor moet gebid word. Paulus bid nie net, soos in Romeine 10 vers 1, vir die redding van mense nie, hy bid baie meer vir die mense wat gered is, dat hulle hierdie rykdom in Christus sal ontdek, sal verstaan, dat het hulle deel sal word. En daarom is het belangrik hierdie woorde, en daarom ek het vir die ou vertaling gelees, omdat die ou vertaling so letterlik op die Grieks vertaal is. Hoor waarvoor bid hy, kom ons vat het, vers 17. Dat die God van ons Here Jesus Christus, so God met hierdie werk in ons hart te doen, die Vader van die heerlikheid, van wie al hierdie heerlike beplanning van verlossing afkom, aan julle die gees van wysheid. In die Griekse woord dui daarop dat het geestelike wysheid is wat ons moet verkry om vir ons dieper te bring in 'n dieper verhouding met God. Die gees van wysheid en openbaring. Die Heilige Gees moet Christus al meer aan ons openbaar. Baie belangrik. In kennis van hom mag gee. In kennis van hom. En ek het vir genoem, daar is 'n ander preek van my beskikbaar, wat gaan oor Kolossense 2, wat net gaan oor hierdie kennis. Die epignosis. Die Heilige Gees moet ons geestelike oë, letterlik die oë van ons verstand, open, sodat ons dit kan verstaan. Want as jy geestelike waarhede nie verstaan nie, kan jy dit nie met jou hart vat nie. En jy kan al hierdie rykdom in Christus hê en jy kan geestelik arm bly. Dis wonderlik dat die Heilige Gees gekom het om dit te doen, want Jesus het dit voor die tyd gesê. En nou sê Paulus, maar nou is dit besig om te gebeur, en hy bid daarvoor. Wat het Jesus gesê? Jy sal onthou dat Jesus gesê het in Johannes 16 vers 13, dat die Heilige Gees sal kom om ons in die hele waarheid te lei. En ek wil het 1000 maal oor sê, maar ek sal het vanavond om net eenmaal dalk sê. Die Heilige Gees het nie gekom om vir ons vreemde, snaakse ervarings in ons liggame te gee nie. In Johannes 4 van vers 24 byvoorbeeld staan daar, dat God is gees en die wat hom aanbid, moet hom in gees en waarheid aanbid. God wil in ons gees kom werk. Hy in, en in ons gees is ons hart, volgens Kolossense, volgens Romeine 2 vers 28 en 29 is ons gees ons hart. Hierdie openbaringswerk, hierdie verligtende werking van die Heilige Gees, verligte oë van julle verstand, vind plaas in ons hart en in ons denke. Ons denke moet verlig word. Christus moet aan ons geopenbaar word. Deur die verligtende werking van die Heilige Gees. Daarvoor moet gebid word.
Anders bly kinders van God geestelike kinders en hulle word nie volwassen in die Here nie. En Paulus sê in Kolossense 1 vers 28, daarvoor werk ek met die krag wat God in my gee om mense te bring tot hierdie volwassenheid in Christus. Daarvoor werk ek. En hy sê dit in vers 27, hy doen dit en die apostels het dit gedoen deur lering. Deur lering, vriende, nie deur vreemde elektriese gevoelens in jou lyf nie. Ons moet verligte oë van ons verstand kry. Letterlik beteken dit dat jy verstandelik, jy kan byna sê intellektueel moet verstaan die lering oor Christus, sodat jou oë verlig word. Dis asof wanneer jou verstand geestelik geopen word om iets te verstaan, jy weet, is dit amper soos 'n lig wat aangaan en die duisternis verdrywe. Is iets wat vir jou oop gaan, hierdie openbaringswerking van die Heilige Gees. Die Heilige Gees wil my in die hele waarheid lei. In Johannes 17 vers 17, net die volgende vers, hoofstuk sê, die u woord is die waarheid, sê Jesus. So, broers en susters, maak het vast vanavond, dat die Heilige Gees gekom het om vanuit die woord Christus Jesus, die lering van die apostels, ook van die Oud Testament natuurlijk, maar dan in die licht van die lering van die apostels, ook die Oud Testament, Christus Jesus, deur lering aan ons so te openbaar, dat ons Christus al meer leer ken, en deur hom al meer geestelik so te leer ken, die openbaringswerk in ons verstand, die geloof wat God werk in ons harte om te vat wat aan ons geopenbaar word, en uit geloof daarin te begin lewe, ons hele geestelike lewe is 'n geloofslewe. Geloof is gebaseer op die feite van God se woord, die feite van God se woord oor Christus. Nie vreemde ervarings in ons liggame om God beter te leer ken. Daar's niks daarvan in die hele Bybel nie. Nie eens in Handelinge waar die Heilige Gees so kragtig gewerk het. Nie een keer wat daar van mense hand opgelê is in die Bybel om die Heilige Gees te ontvang het hulle neergeslaan nie. Nie een keer nie. Nie een keer nie. En die Bybel sê ek nêrens ons dit soek nie. Maar hier staan baie duidelik waarvoor Paulus bid, waaroor dit gaan. En dan sê hierdie verligtende openbaringswerking van die Heilige Gees moet ons bring tot kennis van hom. En dis nie die gewone Griekse woord vir kennis wat hier gebruik word nie. Nie gnosis nie, maar 'n samenvoeging van twee woorde, epignosis. En hierdie woordjie, epignosis, is die sleutel van alle geestelike groei. Broers en susters, nie emosionele belewenisse oor God nie. Ons leef in 'n tyd wat mense mystieke belewenisse oor God soek. Jy moet kruisbene gaan sit soos die boeddhiste en jy moet 'n kersie brand en jy moet nou stil word en iewers 'n stem van God hoor. God praat met ons deur sy reeds geopenbaarde woord. Want as jy daar gaan stil sit en bene kruis en dan sê jy met 'n atmosfeer skep dat God nou daarmee jou kan praat. Wat is 'n atmosfeer? Demone kan met jou kom praat. En ek moes al vir hoeveel mense bid wat so demonies mislei is en demone binne hulle gekry het. Omdat hulle nie op 'n Bybelse wyse soek na meer van God nie. En dan sê mense vir jou doen nie, ons het meer van God gesoek. Maar ons doen nie die moeite om die woord van God te bestudeer, wat reeds aan ons die geopenbaarde woord van God is, wat vas en seker is, wat volgens 2 Petrus hoofstuk 1 vers 21 deur die Heilige Gees voortgedra is, en volgens 2 Timoteus hoofstuk 3 vers 16 deur God uitgeasem is. Dis klaar daar. Ons moet weer ons Bybels waardeer vir wat dit is. Hier is die geopenbaarde woord van God. Hier is alles nodig vir ons redding, vir ons geestelike groei, en dit gaan oor Christus. Die hele Ou Testament berei ons voor vir die koms van Christus. Hy het die volheid van die tye so gereël, staan daar vers 10 van Efesiërs 1. En nou kyk ons terug na die kruisiging en die opstanding van Christus in die hemelvaart. En Paulus kom verduidelik vir ons hoe ons nie net dit verstandelik moet verstaan nie, maar geestelik deel kry aan Christus. Jesus het gesê in die volgende vers van Johannes 16 vers
14, dat die Heilige Geest het nie net gekom om ons in die hele waarheid te lei nie, maar ook dit wat van Jesus afkom aan ons mee te deel. Die lewe in Christus wil die Heilige Geest aan ons openbaar en meer deel. Wat ek net terloops vir u sê, wat beteken dit dat die Heilige Geest ons in die hele waarheid kom lei? Is die hele skrif. Want dit is so gevaarlik om net sekere dele van die Bybel te beklemtoon en ander dele, jy weet, nie te gebruik nie. En jou eie theologie op te maak. Daarom moet ons soveel tyd spandeer om die hele woord van God te bestudeer. Om elke tekst in sy verband te lees. Onder die grondtale te gaan kyk waar hy staan. Soos dit oorspronklik gegees, want daar kom foute in die vertalings in. Soos die woord oorspronklik, die autograwe aan die skrywers gegees, was het volmaak. Foutloos. Ek is my hele hart daarvan oortuig. En ek wil sommer vir u noem, dat daar meer as 25.000 manuskripte beskikbaar is, net oor die Nuwe Testament, waarvan die autograwe gereconstrueer kan word. Dat ons weet, dit is wel wat in die oorspronklike geskrifte gestaan het. Ek lees het hy terug van 'n professor, wat in die kerkwoorde skryf, ach, jy weet, hulle het altyd hierdie nonsens story, en kom ek vir jy sê, dit is onwetenskapelik, en is 'n leuen, want daar is vir die teenoorgestelde wetenskaplike bewyse, namelijk al die manuskripte wat daar is met hulle ouderdomme. Kan het nie glo dat die theologiese professor so onwetenskapelik kan wees, om dit te sê nie, hy leer het by ander liberale theoloog, en dan sê hy dit sommer sonder om het self te gaan toets. Hy sê, jy weet, ons weet nie mooi of dit wat Jesus hier geskryf het, nou regtig Jesus is wat het gesê het nie, of die apostels nie, want die Nieuwe Testament is eerst meer as 300 jaar na Christus saamgestel, jy weet, in Constantijnse tyd. Weet jy, dit is so onwaar. Daar is soveel vaste bewyse, manuskripte wat bewys, dat die geskrifte van die apostels, die vier evangelies, die geskrifte van die apostels, tot by openbaring, wel in hulle volledige geskrewe toestand beskikbaar was vanaf die tyd van die apostels. Nou onlangs het hulle weer een van die jongste stikkies ontdek van papyrus. Hulle geef ons vir hulle sulke name, wat geklassificeer is as 20 jaar na Christus. 20 jaar na Johannes. Daar is soveel manuskripte. Net die aanhaling van die kerkvaders, wat die apostels nog geken het, uit die boeke van die apostels en die vier evangelies, kan jy een hele Nuwe Testament mee saamstel, wat een bewys is dat die apostoliese vaders, wat die apostels geken het, die volle geskrifte gehad het, dis nie eers 300 jaar na Christus saamgestel uit storiekies wat oorgedra is. Dit wat ek nou vir u sê, is theologiese wetenskap, wat ek self nagevors het. En gevra dit vir enige ou wat kennis het van die manuskripte. Ek wil dit net vir u sê om vir u te bemoedig. Daar word baie, baie leuns vinnig en makkelijk uitgestrooi. Daar is meer as, daar is meer as 20.000 manuskripte beskikbaar. En weet u wat? Daar is meer as 25.000 sites, wat is nou die Afrikaanse woord, plekke van die Bybel opgegrawe in die archeologie. Dis ek om liberale theoloog nooit archeologiese bevindings aanhaal nie, want al die archeologiese beginsels opgravings het die woord van God bevestig. Ek kan hier met u daar praat en ek wil het vir u noem, dat daar ook een CD beskikbaar is waar ek 10 feite gee waarop ons geloof gebouw is, vaste feite waarom ons glo in die Here Jesus. Ons geloof is nie gebaseer op mooie storiekies nie. Peter sê dit ook in 1 Petrus 1. Ons geloof is gebaseer op feite en op die geloofwaardige getuienis van betroubare manne. Baie betroubare manne. Goed, maar nou het ek eindelijk nie beplan om hieroor te praat nie, maar ek dink dat wil die Here dit ook gehad het. Maar daar is meer te sê daaroor en u kan dit by ons bestel. Die ding is net, die Heilige Gees het gekom om ons in die hele waarheid te lei. Kom ek doen vir u een voorbeeld, hoe gevaarlik kan dwaling inkom, as ons nie by die skrif
by die hele skrif bly nie. As ons net die tekste sou vat, wat gaan oor die soevereiniteit van God, soos Efesiërs 1 nou, wat gaan oor die soevereiniteit van God in die skep, in die herskepping, hoe hy beplan het, en hoe hy ons verlos. Maar ons lees nie ook die ander tekste, wat gaan oor die mense verantwoordelikheid, soos Johannes 6, waar Jesus sê, jy moet ook reageer, jy moet ook tot bekering kom, soos Johannes 5, vers 25 enzovoorts. En jy reageer nie, jy bekende, Matteus 11 vers 28, jy weet, kom na my toe, jy moet reageer, God werk in jou, al die dinge, maar jy moet ook reageer. As jy net die soevereiniteit van God gaan beklemtoon, ten koste van die mense verantwoordelikheid, dan kom jy in die hyperkalvinisme, soos in Nederland ook gebeur, dat vir mense gesê, want jy kan niks doen om gered te word, en jy moet passief sitte, wacht tot God jy nou maar eendag red, jy kan nie die Here soek nie, terwyl die Bybel so baie plekke sê, soek die Here terwyl jy nog te vind is, wat in my Jesaja 55 vers 6 en so aan, roep die Here aan terwyl hy naby is. So die woord moet, die volle woord moet gelees word, dit is die volle openbaring van Godse woord hier in ons hande. Maar die kern van die openbaring is Jesus Christus en wat hy aan die kruis vir ons gedoen het, wat ons deur lering ontvang. Lering, wat baie belangrik is, letterlik kopkennis, maar wat nou deur die Heilige Gees se verligtende werking so in ons geopenbaar word, dat ons dit geestelik verstaan, en die oomblik wanneer jy dit geestelik verstaan, dan gee God deur hy openbaring aan jou die geloof om dit te vat. God werk die geloof, deur sy woord wat aan jou geopenbaar word. Kan ek dit vir jy verduidelik? Jy kan 1000 keer hoor in 'n preek sit, en jy het dit waarskynlik ook beleef, dat Jesus het vir jy gesterf aan die kruis. Dis 'n mooie story, jy kan emosioneel daaroor raak, sentimenteel daaroor, en jy bly nog ongered op pad hel toe. Tot eendag hoor jy dit weer. Skielik maak God jou geestelike oog oop. Oh, vir my het hy daar gesterf. Hy het vir my sonde betaal, vir my, ek neem dit, dankie Heer Jesus, ek glo dit, ek vat dit, dis openbaringskennis. Net so moet geestelike groei, ons kan baie geestelike waarhede uit ons koppe uitken, ons kan as predikante theologische reuse wees wat theologisch kan redeneer, terwyl ons dit geestelik nog nie het nie. En hierdie epignosis is dus die sleutel, epignosis, volgens Zodiates, wat een Griekse theoloog is, wat een groot kennis het, baie groot kennis van die Griekse taal, sê dat hierdie woord is een baie speciale woord vir kennis. Dit beteken, dit is een kennis wat jou verbind aan die object van die kennis. Nommer 1, naarmate die object van jou kennis, Christus, aan jou geopenbaar word, verbind hierdie kennis jou al meer aan Christus. Dit is een verhouding wat groei. Dit is een baie intense kennis, dit is een geestelik intieme kennis. Dit word die Heilige Gees in jou gewerk, die begrip van wie Jesus is, word in jou geopenbaar. Jy verstaan dit al meer, jy glo dit al meer, jy neem dit al meer, sonder enige lichamelike vreemde ervaring, jy het nie eers nodig nie. Hierdie epignosis verander jou gedrag. Dis kennis wat jou, selfs jou morele gedrag verander. Hoe meer jy Christus leer ken, verander jou lewe, verander jou denke. En Christus is die waarheid, en al die ander waarhede van die skrif word in Christus saamgevat. Dan beklemtoon jy nie meer 'n kleiner waarheid ten koste van 'n groter waarheid nie. Dis die ander gevaar wat misleiding kan bring. Jy weet, dat een mens een klein waarheid so kan najaag, dat jy fanaties daaroor raak, en wetties en liefdeloos daaroor raak, terwyl eintlik al die ander kleiner waarhede word in Christus vasgevat. Christus is die kern. Hy word dus al meer aan my geopenbaar deur die woord en deur die Heilige Gees se werking. Ek moet ontdek deur hierdie lering van Christus, wat is my erfenis in Christus? En dit moet ek bestudeer in die woord. En hoe meer ek dit bestudeer, hoe meer gaan ek dit verstaan. En dit is so diep en so ryk en so vol, dat dit jare gaan neem. En jy sal nooit die einde daarvan kry nie, want Christus is God.
En Jesus het gesê, hy wat my ken het die Vader geken. Hy openbaar die Vader aan ons. Ook in Matteus 11 bid die Here Jesus. As hy sê, Vader, ek dank U dat U hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het, maar het aan kindertjies geopenbaar. Daarvan in vers 25. Ja, Vader, so was het U wel waar. En dan verduidelik hy, dan sê, niemand kan die Vader ken as die Seun hom nie aan hom openbaar nie. So dit gaan oor openbaringskennis. Nie fysische, lichamelike ervarings met God nie, wat jy in die hindoeïsme kry, in die boeddhisme, jy kan na die groot hindoe gurus gaan, en ek het video's dat jy kan kom kyk by my, waar die gurus sê ons voor en te roep, dan leer hy guru vir hom hand op, hy vrou ook vir hulle, as hulle van Amerika afkom, hoor jy moet ek vir jou bid in die naam van Jesus, of Krishna, of Boeddha, of wat, dan leer vir hulle hand op, dan slaan hulle neer, die selfde manifestaties, as die val in die geest, of die slijm in die spirit, wat so in sekere kerke nagejaag word, die selfde rukbewegings, die selfde manifestaties, en jy kan dit sommer daar in Indië ook gaan kry. In die skrif kry jy niks daarvan nie. Niks van die val in die gees of die slijm in die spirit nie. Niks daarvan dat jy jou verstand moet verloor. En dat jy verstand moet, ek kry nie goeie Afrikaanse woord daarvoor, dat jy moet uitpaas nie. Daar is te veel tekst in die Bybel wat sê, ons moet nuchter wees, by ons volle verstand in die Grieks, letterlik sober. Dink maar net in 1 Petrus 4 vers 7, jy moet nuchter wees om te kan bid. Ek het baie keer met die swart studenten by ons Bybelskool gepraat, sê ek, jy weet hulle, die swart mense het in manier, hulle bid hulle al meer so emotioneel op, en dink hulle is verskrikkelijk geestelik, dan begin huil hulle, hulle skreeuw later, hulle bid hulle al self in 'n emotionele trans, en hulle begin hulle nuchterheid van verstand verloor, want ek hier slaan hulle ook dan neer, dink hulle, hoe, daarin was dan nou geestelik, en sê ek, weet julle, dit is nou vleeslik. Want die geest van God, wat hy jou verstand moet nuchter bly, so dat hy by jou nuchtere intellect Christus aan jou kan openbaar deur die waarhede van die woord. Waarheid, die Heilige Geest kom om ons in die waarheid te lei. En die Heilige Geest het in ons kom woon om Christus Jesus in ons teenwoordig te stel. Die Heilige Geest is die Geest van Christus. En waarom kom woon die Heilige Geest in ons gees? Om ons juist nou al meer en meer te verbind aan die opgestane Here Jesus. Onthou, Jesus kom woon nie direct in ons harte as die tweede persoon wanneer ons hom aanneem nie, want hy sit aan die regterhand van die Vader. Hy kom woon in ons deur sy Heilige Geest. En die Heilige Geest kom met een doel om Jesus aan ons te openbaar. En dit wat aan Jesus behoort aan ons mee te deel, dit beteken dit wat ek vir u verduidelik het, dat hy dit al meer aan ons openbaar, dat ek is in Christus Jesus, en daarom is ek saam met hom gekruisig, saam met hom opgewek, selfs volgens Efesiërs 2 vers 6, het ek al saam met hom opgevaar, sit ek in die hemele in Christus Jesus, het ek gesag oor die duivel en sy bose magte. Maar nergens in die skrif, betuie ons trek dit weer te ver, en sê hulle, maar sien julle, ons het nou ook gesag oor omstandighede. Ek het gister aan vir u verduidelik, dat dit nie so is nie. Ons het nie gesag oor omstandighede nie. Ons kan oorwinnend leef oor omstandighede. Ons het geen beheer oor omstandighede nie. God het daaroor beheer. Ons kan ook bid, dat die Here ons omstandighede verander. Maar hy besluit daaroor. Ons het wel gesag oor bose magte. Om, wanneer daar bose magte manifesteer in mense, hulle uit te drijf. Wanneer die duivel ons aanval, om te weerstaan in die naam van Jesus. Ook te besef, maar ek is in Christus Jesus. Ek is beskerm teen alle bose magte. Wanneer Paulus oor hierdie dinge skryf in Romeine 2 en 3, dan kom op die ou end, juist by die oorwinning van vers 15, nee, dat hy die bose magte in die openbaar ten toon gestel en daardoor oor hulle getriomfeer. En ons het daai oorwinning oor die bose in Christus. Hierdie rykdom is eintlik Christus self is die rykdom. Dit is die skat wat ons by mekaar moet maak in die hemel, om Christus al meer te leer ken, Christus al beter te leer ken. Ek wil dit nou plat stel, want weet jy, as ek oor hierdie dinge praat, dan voel ek altyd, die mens het nie die woord om uit te druk wat in jou hart leef en wat in die Bybel ook daar gesê word nie, want het is
Jy weet, Christus is so, ek weet nie wat om te sê, heerlik, hoog bokant ons, maar ek wil eintlik sê, as jy regtig geestelik wil groei, as jy meer van God wil hê, as jy meer van Christus wil hê, bestudeer hom. Bestudeer hom in sy woord. En onthou, daar is nou ander dwaling wat ook sy kop uitsteek. Een vrou wat baie oor die land heen praat, sê nou eendag vir my, sê wie het een, want sy doen die regte ding, sy kontak altyd vir my nog 'n ander predikant, want sy het nie teologiese opleiding, om te vraag, dink jy ek is reg in wat ek sê, ek hou daarvan, want as vrouens wat baie nonsens praat, wat nie goeie skrifkennis het nie, en hulle wil hier niemand geleer wees, en staan ook onder niemand sy gesag nie, nie is onder hulle man sy gesag nie. Maar sy sê toe vir my, sy sê, wie ek het op 'n plek gaan praat, en ek het gesien die dominee raak so rooi van ongelukkigheid, toe ek nou die volgende sê. Maar sy neem toe nou die dominee kwalik, sy sê, ek sê, wat het jy gesê? Sy sê, ek het gesê, Christus is die Bybel, en die Bybel is Christus, want die woord sê, Christus is die woord, en die woord sê, die Bybel is ook die woord, so Christus is die woord, die fysiese woord, is Christus. Amper sê ek nou die vrou se naam. Toe sê ek vir haar, ek sou ook rooi geword het in my gesig as jy het gesê. Want dit is 'n dwaling, vriende. Daar is 'n verskil tussen die vlees geworde woord Christus en die skrif geworde woord, die Bybel. Want as jy sê, dit is die woord, dan kan jy neerval en maar die Bybel ook aan bid. Jy weet, jy moet altyd dink aan die konsekwensies van jou teologie. Maar, hierdie skrif geworde woord is die openbaring oor Christus, oor God die enige. Ja, ook oor ons en ons sondige toestand en hoe ons gered kan word, al die dinge, maar vooral oor Christus. Daarom kan ons Christus bestudeer, leer en moet ons hele geestelike groei eintlik op die ou end saamgevat word daarin dat Christus al meer aan ons geopenbaar word. En daarom is ek so lief vir 2 Korintiërs hoofstuk 3 vers 18. Ek het dit al aangehaal, terwyl ons die heerlikheid van die Here aanskou, terwyl ons die heerlikheid van die Here Jesus aanskou, terwyl hy al meer aan ons geopenbaar word, in die spieël, soos in 'n spieël, deur die skrif, ons sien nog nie vir Christus direk nie, ons sien hom in die skrif, in die spieël, terwyl ek die heerlikheid van Christus aanskou, word ek al meer verander, na dieselfde beeld. Deur die Heilige Gees, deur die Gees, wat ook die Here is, dit is die wyse waarop ons geestelik groei. So kry ek hierdie epignosis, hierdie intieme kennis, geestelike kennis van Christus, wat aan my hart en my verstand geopenbaar word. En dan ontdek ek, alles is in Jesus. Ek is geseën alreeds met alle geestelike seëninge in Christus. Dit is 'n vreeslike onvolmaakte voorbeeld wat ek nou wil gebruik. Maar jy weet, dis min of meer so iets. Sê nou maar, ek gee vir my klein seun 'n hele groot mandjie vol persente op sy verjaardag. Nou vat hy so 'n week om hierdie booste persente uit te haal, te bekyk en mee te speel en te leer ken. Na tyd gaan hy bietjie dieper. Dan sê hy, "Hoe, kyk wat het oupa hier vir my gegee. Nee, kyk nog wat is daar." En na 'n maand gaan hy nog dieper en sê maar nog na 3 maande haal hy nog dieper, wonderliker dinge uit van dieselfde persent wat hy reeds gekry het, wat reeds sy eiendom is. Ek het dit vir hom gratis gegee op sy verjaardag. Dit is hoe dit werk geestelik. Ons leef in 'n tyd, vriende, wat predikers almekaar nuwe dinge wil sê. Nie ou dinge nie. Nou jy gaan 'n gesprek met 'n jong predikant van ons kerk, wat ek gewaarskeer, want hy hardloop nou agter die emerging church aan weer. En emerging church sê, maar God is dinamies, God verander, God is beweeglik. Die Bybel sê, God verander nooit. God is dinamies, hy werk dinamies, maar dit beteken nie dat God verander nie. God verander nooit, sê die skrif. En sy eienskappe bly altyd dieselfde en hy openbaar dit in die woord, die regverdigheid van God, die liefde van God, die wysheid van God, al daardie dinge is oneindig en dit bly dieselfde.
En jy kan het bestudeer en so leer jy God ken. Net so ook met Christus as hy dan God is. En God is toch oneindig in alles, so jy kan nooit by 'n punt kom waar jy sê, nou weet ek genoeg van God en genoeg van Christus nie. Jy moet hom al meer bestudeer en vra die Here met dit wat hy openbaar, ach dit wat jy leer in die skrifte aan jou openbaar. En is eenvoudig soos dit. Daarom is Bybelstudie so belangrik. Die lees van goeie geestelike boeke. Die luister na goeie prediking. En dit wat jy hoor in prediking ook, wat ek hierdie week vir julle sê, gaan toets dit aan die skrifte. As ek vir jou, ek het al van mense gesê, ek geef jou R1000 as jy vir my kom wys waar mense vervul is die Heilige Gees waar hulle neergeval het. Nou as jy dit kry in die Bybel, dan moet jy my kom challenge. Want ons allemaal staan onder die gesag van die skrif. Dit is wat vir my so wonderlik is van die NG Kerk met al sy foute, omdat ons nog al die jare gesê het, ons staan allemaal onder die gesag van die skrif. En ons leef ook in 'n tyd wat mense sug en soek na buite Bybelse openbaring, soort van direkte openbarings van God te kry. Jy weet, in wonderlike feelings, jy weet. En die selwe mense is nie so opgewonde om die woord van God te bestudeer en die rykdomme van Christus in die woord te leer ken. En wat die Bybel alles sê oor Christus, wat hy vir ons gedoen het aan die kruis, en wat ons kan deel kry, veral dan die kern van ons geestelike groei gaan daaroor, om ook in 'n proses van lering al meer te verstaan wat het is, dat ek is saam met Christus gekruisig, daarin moet ek groei, saam met Christus gekruisig, dat al meer verstaan, al meer moet het vir my oopgaan, dat ek het al meer kan toeëind in die geloof, wat het beteken dat ek is saam met Christus opgewek, ons het daaroor gepraat, gaan nie nou weer daaroor praat nie, al Romeine 6 ook ander gedeeltes, en dat ek saam met hom opgevaar het, die hele lewe in Christus Jesus. Ons lees dit in Kolossense 2 vers 6. Soos julle dan Christus Jesus aangeneem het, wandel so in hom. In hom. Jy moet dit leer ken, jy moet dit bestudeer wat het is om in Christus te wees. En as dit vir my so mooi is, jy nou verder gaan wees, en staan daar gewortel in hom, en het staan in die eenmalig afgehandelde tydsvorm. Jy, toe jy tot bekering gekom het, eenmalig in Christus gewortel, jy hoef nie oor die Here aan te neem nie. Hy terug by die plek gepreek, vrou wil my sien, sy sê, ek wil graag seker wees, ek is 'n kind van die Here, ek sê, jy al die Here Jesus aangeneem, om in jou hart te genooi, sy sê, ja, baie keer al, maar sy nou nog die sekerheid nie, sy sê, een keer die Here Jesus, eerlik met jou hart aangeneem het, op sy genade en sy kruisdood vertrou, dan het hy in jou hart ingekom, volgens Openbaring 3 vers 20, dan is hy sy kind, jy het nooit weer te vra nie, en hy sê vers sê, jy word dan eenmalig gewortel in Christus, Kolossense 2, vanaf vers 7 en 8. Maar daar staan daar verder. Opgebou in hom. Jy is gewortel, maar nou moet jy opgebou word in hom. Christus is die fundament. Jou hele geestelike lewe, wat jy nog verder bou, moet gaan oor Christus. En dit staan voortdurende tyd, van nou af vorentoe moet jy dit doen. Jy moet dit voortdurend doen, jy moet voortdurend groei, opgebou word in Christus. En dan kom die hoogtepunt van Kolossense 2 by dit waaroor ek 'n hele boodskap het. Dan sê hy vir jou, maar dit is so kosbaar. Hy sê in vers 8, oppas dat jy nie weg, dat jy nie deur allerhande wysgerige stellings en leerings weggeneem word van Christus nie. En deur wettiese godsdienstige reëls, dis weer die ander gevaar wat mense najag om meer heilig te probeer wees, wettiese godsdienstige reëls. Hy sê vers 9, want in hom, in Jesus, woon al die volheid van die Godheid lichamelik, letterlik in die Grieks, Christus het alles van God in hom, Christus is volledig God, die volheid van God is in Christus, en dan stop hy nie daar, dan sê in vers 10, en julle het die volheid in hom, lees dit in die ou vertaling, julle het die volheid in hom, nie jy moet eerst een second of een ander blessing na die tyd kry, waar jy nou weer meer van Christus, jy kan het beleef as een second en een third blessing, of wat ook al, wanneer het vir jou oopgaan, maar jy het het eindelijk al klaar vanaf jou wedergeboorte en bekering. Die volheid van God in Christus het jy, jy moet het leer ken, sê die vorige verse van hoofstuk 2, die ook weer die selwe woord wat in Efesiërs gebruik word, die epignosis. Elke keer die sleutel,
van groei in Christus, groei in God, groei in die kennis van die Here en om geestelijk rijk en volwassen te worden. Ek hoop dat hierdie woord vir u bemoedig. Dat hierdie woord vir u genoegsaam is om u vir die rest van uw leven te oortuig. Dis alles in Jesus. En ek wil nou vir u afsluit met een getuienis wat met my gebeur het. Wat een geweldige seën en invloed in my leven was. En ek is eindelijk so versigtig om het te getuig. Ja, want ek bang is om te getuig van wat die Here vir my doen nie. Maar juist omdat dit gekom het, dat die Here Jesus aan my verskyn het. En ons leef nou juist weer in 'n tyd wat mense so baie sê Jesus het aan my verskyn. Jy weet, en dan begin hulle onskriftuurlike dinge verkondig. En vooral mense wat sê Jesus verskyn elke aand aan my. Of soos Kenneth Hagin en E.W. Kenny nog sê, Jesus kom kuier vir my so elke dag vir my, kom sit hier by die bed op my, terwyl godsmanne soos Paulus en Petrus, hulle baie min so iets beleef het, en Paulus sê dat, hy wil amper nie eens oor praat nie, so heilig en kostbaar is dit, dit kan toch gebeur, ek wil net soos die anders goed tussenin noem, weet die vrou, bel nou een tykje terug vir my, sy is so opgewonde oor die baie drome wat sy kry, hoor die dominee, en dink jy hierdie drome is nou van die Here, die drome is dit, en die drome is dat. Nou kyk, jy kan nog soms drome van die Here afkry, maar jy kan ook drome kry met te veel braaivleis geëet het, en jy kan ook drome kry wat van demone afkom. So jy moet dit toets, jy moet dit alles baie streng toets aan die woord. So toets maar dit wat ek vanavond ook aan die deel, wat ek beleef het aan die woord. Maar dit het 3 keer in my leven gebeur, dat die Here Jesus aan my verskyn het, by my roeping, en nog een keer toe ek op Patmos was, daar waar Johannes was, en dan hierdie ander geval. En hierdie ander geval het die grootste invloed in my leven gehad. En ek wil het kort vir u probeer vertel, want ek sien ons klaar 7 hier. Ek het vir u gesê dat ek tot bekering gekom het, dink ek, toe ek 17 jaar oud was. 6 maande daarna het ek my ten volle in die Here oorgegee, toe ek voller verstaan het, wat beteken dit, om meer oor te gee, jou hele lewe, jou lewe hier op aarde aan die Here Jesus, al jou keuses, jou toekomsplanne en sovoorts. En ek het regtig 'n gees vir hulle lewe ondervind en groot seën van die Here saam met my, vreugde, krag in die Here. Maar baie jare daarna, toe ek in Pretoria gekom het vanaf Namibia, het ek 'n dieper honger na die Here Jesus begin kry. Ek het net in my hart 'n dieper begeerte om hom dieper te ken en deel te hê aan hom geestelik. Soos wat ons lees al in die Ou Testament, in Jesaja 26 vers 9, waar Jesaja sê, my siel begeer u in die nag, ook my gees soek na u in die dag, of so iets. Maar hy het nie meer behoefte gehad aan dingetjies en goeitjies nie, maar na die Here self. Honger en dorst na God self. En so was ek en ek het daar begin bid. En toe kom op 'n manier Johannes 6 vers 35 na my toe, waar die Here sê, ek is die brood van die lewe. Ek Jesus is die brood van die lewe. As iemand dorst het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, sal nooit weer honger kry nie. Hy wat in my glo, sal nooit weer dorst kry nie. Hy wat na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie. Ek is die brood van die lewe. En toe verstaan ek dat daar is 'n diepe versadiging in die Here Jesus wat ek nog nie ken nie. Hoewel ek 'n geesvervulde lewe ondervind. En ek het daarvoor begin bid. En toe hoor ek van dominee Bob Hurney, wat in die Oos-Afrika herlewing betrokke was. Nie in Oos-Afrika nie, maar in Engeland, waar hy predikers was, waar hy herlewing beleef het. En hy vertel vir my, en hy gaan kuier vir hom. Sê, vertel my van die herlewing. Ons sit onder 'n groot boom na in 'n groot Christelike kamp. Terrein daar buiten Pretoria, en hy sê vir my paar dinge, en toe sê hy vir my een ding wat my tref. Hy sê, in Oos-Afrika het hulle vertel, dat voor die herlewing, het hulle altyd gesoek na hierdie waarheid, die groot prediker, hierdie ondervinding. Hulle sê, ons was soos mense wat boor vir water, en dan voel ons die water is nie diep genoeg, en sê, maar kom ons gaan zoen toe, dan gaan boor ons daar, nee, ons kry dit nou nie, jy weet die church hoppers. Vlieg ver na die groot prediker, vlieg na die kerk toe, daar sal ons dit kry en so word.
Sê maar toe die Heilige Gees in Pinksterkrag in ons midde kom werk, het die Heilige Gees Jesus so aan ons verkondig, dat nou is ons soos 'n boer wat op dieselfde plek bly boer, op dieselfde rots, al dieper boer, en die water word al sterker, en die rots is Jesus. En toe hy dit sê, toe word my hart brandende in my binneste. Soos wat ons lees van Lukas 24. Hoor nou mooi wat daar staan. Waar Jesus vanuit die skrifte, die woord van God, die Ou Testament van daai tyd, al die skrifte wat op hom van toepassing is, vir hulle uitgeneem. Niks naaks. Jesus het gesê, kom hoor, laat ek vir julle bid, laat julle bietjie rol hier in die grond, en jy weet, lekker kieks kry hier, en gevoelens in julle lywe nie. Nee, hy lê die skrifte uit, wat op hom betrekking het, en hulle sê, het ons harte nie brandende geword in ons binneste nie. En my hart word so brandend in my binneste, toe hy dit vir my sê, dat in daardie herlewing het hulle gevind, hoe meer hulle in Jesus dieper gaan, as ware, hoe voller word hulle van die Heilige Gees en van sy rykdom. En ek sê vir hom, Bob, my hart brand, ek kan nie meer langer praat, ek wil gaan bid, na so 'n kerkie daar so, en, ek net nou maar baie kort, en ek gaan sit, hy sê, gaan tee bring, ek wag vir hom, terwyl ek sit, jy weet, die Heer het my geroep jare terug, om uit te gaan oor die land, en gemeentes, te gaan, hoe kan ek sê, lering te gee, oor hoe kan 'n gemeente voorberei vir herlewing, en dit is 'n groot deel, en nou nog deel van my bediening, om te praat oor gebed en herlewing, en, dit was my wonderlik, en ek het hierdie verwagting en verlang in my hart gehad, dat daar 'n geestelike herlewing, 'n echte Bybelse, nie nagemaakte goed, herlewing sal kom in ons land, en, ek sit so en weet jy, en die Heer het my daarvan geroep, duidelik kom het in my geest, en Etienne, jy moet die ding van herlewing prys gee. Ek sê, Heer, ek kan nie, want dis dan waarvoor ek leef, dis my bediening. 3 keer sê die Heer het vir my, sê Heer, maar dan moet jy dit my uit my hart uit skeer, en Bob kom met die tee, ek val op my knieën neer, en ek begin huil. Ek sê, Heer, skeer dit uit my hart uit. Hierdie ding dat ek leef vir herlewing in Suid-Afrika, ek het later besef, dat dit uiteindelik soos 'n afgod vir my geword, my bediening, jy weet, en nie Christus self nie. En die Heere Jesus kom staan aan my linkerkant, en hy sê vir my, Etienne, van vandag af, wil ek hê, jy moet voor my buig, want ek is die Heere. Ek wil in jou werk en deur jou werk soos ek wil. Nie jou vrou, nie jou kinders, nie jou bediening, nie die aantal bekerings in jou bediening, nie herlewing in Suid-Afrika met jou blydskap wees nie, maar ek, Jesus en Jesus alleen. Want ek is herlewing. Ek is herlewing. I am revival. Ek het later eers in Roy Hessen se boeke oor die Oos-Afrika herlewing gelees, en het dit net so uitgedruk. En ek het daar begin breek en gehuil, en ek kan net vir u sê, ek het verstaan wat die Heere vir my sê, dat ek my hele lewe alles dieper voller aan hom ons oorgee, as die koning van die konings en die Heere van die Heere. En toe ek dit doen, sê vir my, nou gaan ek myself vir jou gee, in 'n groter volheid, as wat jy gehad het, of dis wat hy bedoel het. Uiteindelik is my gesê, maar dis hoe ek het verstaan het, ek gaan myself vir jou gee in al my volheid, natuurlik nie in al sy volheid, maar die volheid wat ek kan vat op daai stadium. En, ek staan daar op, maar weet jy, ek het 'n vervulling en versadiging in Jesus daar gevind, wat vandag nog by my is. Dis jare gelede, van daardie dag af het ek 'n rus in die Here Jesus, 'n vrede, 'n vreugde, wat hy daar sit, wat hy onderhou, en ek het, soos nog nooit tevore in my bediening, het was altyd vir my so, maar 1000 maal meer, besef dat het is alles in Jesus. En die Heilige Gees het nie gekom om homself te openbaar nie, maar om Christus aan my so te openbaar. En is nog nie die einde nie. Ek bid nog steeds, Heere, openbaar jouself nog meer en meer aan my. Daar is hierdie diep versadiging, tegelijkertyd nog steeds 'n dieper wordende honger na meer van Jesus. Mag die Heere gee dat u van vanaand af in die lewe daai gerigtheid sal hê, om te sê, ek soek dit in Jesus, tot ek meer en meer kry, of dit wat ek na verlang, by homself kry. Want jy is geseën met al die geestelike seëninge in die hemel in Christus. Hoe weet jy dit? Die woord sê so.
En mag ons vir mekaar bid, dat die Heilige Geest dit al meer aan ons openbaar. Dan sal ons nie hardloop achter baie dinge en snaakse dinge nie. Maar sal ons Jesus soek in sy heerlikheid en in sy volheid. Amen. O Koning Jesus, Heere van die Heere, Koning van die Konings, ons gaan bid U, U wat U self vir ons gegee het aan die kruis, maar U wat ook vanuit daar die kruisgenade, U self al meer en meer aan ons wil openbaar, sodat ons U kan ken, soos wat daar staan in Johannes 14 vers 21, as julle my woord bewaar, sal ek myself aan julle openbaar. O Heere, geef ons een honger na U self, so honger, dat ons een honger na U woord sal hê, om Jesus dieper te leer ken in sy woord, maar in afhanklikheid van die Heilige Gees. Amen.